7 Augustus 2024. Hierdie is nog 'n aflewering in my Die Boere Moet Dink reeks. En in hierdie ene wil ek oor 'n ding praat wat baie na aan my hart lê en wat belangrik is vir my. En dit is die kwessie van die boer-identiteit. Ek het dit al vir julle gesê, en nie wat my kanaal volg en so sal weet, dit was omtrent so 18 maande terug, 2 jaar dalk. As jy gaan kyk, reg in die begin van my kanaal se video's, het ek 'n klomp video's gemaak oor Afrikaners dit en Afrikaners dit en Afrikaners dit. Dit is just daarna wat ek hierdie boer-Afrikaner ding begryp het. En dankzij ouens soos Let's Pretoria's boek en sulke dinge, het ek eintlik met 'n skok besef dat ek het onder 'n vals vlag gevaar. Ek is nie 'n Afrikaner nie. Ek is 'n boer. En dit was 'n moeilike hek vir my om deur te gaan, want natuurlik het ek 'n klomp innerlike konflik gehad oor dit. Eers wat jy moet verstaan is jy skielik op 'n dag op my ouderdom besef jy het 'n kulturele leuen geleef jou hele lewe. Dis 'n helse ding om te verwerk hoor. Maar ek is deur dit, my so 2 dae gevat omtrent. En ek het voor daai hek gestaan, in die Afrikanerkamp. En dan is die hek wat ek moes deurgaan in die boerkamp. En dit was 'n moerse besluit vir my om te neem, met 'n helse innerlike stryd. Maar ek het op 'n oggend hier kom sit, en dan het so kalmte oor my gekom. En sonder om te kyk, het ek deur daai hek geloop. En daai derde hek agter my toegemaak. Ek het hom toegemaak, sluit, sleutel weggegooi. Ek gaan nie weer terug deur daai hek nie, want dit sal verraad wees teenoor myself. En, okay, toe het ek nou maar aangegaan met my dinge en julle weet wat ek gedoen. En hoe langer ek met die goed gewerk het, hoe meer het ek begin besef dat daardie kultuurmoord wat op die boer gepleeg is, was 'n fyn uitgewerkte plan. Jesus, ek het hou met hulle punte gee vir die manier waarop hulle gedoen het hoor. Baie fyn. En dit het daar so rondom 1905 begin. Miskien so 'n bietjie voor dit, maar eintlik van 1905 af het dit spoed opgetel. En die slagoffer van daardie, kom ons noem dit, narratief kampanje, was die boerkultuur. En dan is gedryf en opgesweep met daai slagspreuk van eendrag maak mag. Nou, wat ek nie kan verstaan nie, is hoe het die boere toegelaat dat die Afrikaners daardie eendrag maak mag kampanje gedryf het onder die Afrikaner vlag. Maar jy moet mooi verstaan, dis eintlik redelik maklik om te verstaan as jy gaan kyk na wat is 'n boer. 'n Boer word gedryf deur eerstens sy verhouding met God en tweedens sy beginsels. En dit is ononderhandelbare dinge vir hom. En in daardie heelte, in daai, kom ons noem dit maar koevert, is dit vir daai boer ook baie belangrik om met respek en integriteit op te tree. En ter wille van die groter saak, het die boer stil sooi en toestemming gegee dat sy kultuur vermoor word. En ek gaan nie vingers wys oor dit. Dis dinge wat gebeur het. En as jy kyk na wat vandag aan die gang is, hoe die hele wêreldse bevolking in 'n fucking hoop gejaag is en gepik is met daai gif spuit ding, dan moet jy erkenning gee aan die absolute mag van media. Goed. Nou sit ons hier in 2024 en ek moet sê, ek is bly om te sien dat die boer kultuur is besig om teen 'n redelike spoed te herontwaak. Ek sien dit. En dit is ook vir my lekker om te sien dat daar is meer en meer mense wat bereid is om op te staan en te sê, ek is 'n boer. Ek is nie 'n Afrikaner nie, ek is 'n boer. Nou moet ons ook nou nie onsself bluf en die Afrikaner boer ding op 'n plekkie sit waar ons die boer as die veredelde produk
uit hierdie kollektief sien nie. Want meneer fout maak nie, dis nie boere is ook maar 'n klomp bliksem so. Maar die oorwegende ding in die boer is sy verhouding met God en sy beginsels en dis ononderhandelbare dinge vir dit. Die mense wat die swaarste kry in hierdie Afrikaner kollektief is die jong mense. Ek was basies in die eerste geslag. Nie seker in die eerste geslag nie. My ouers het dit gehad. Maar hulle het die situasie gehad dat hulle het nog hulle ouers, met ander woorde my oupas en oumas, gehad om hulle soort van ingelig te hou. Maar terwille van die saak het hulle nie die boerding gedryf nie. En my ouers het redelik gereedelik in die Afrikaner ding ingeval. My geslag was die eerste kinders wat grootgemaak is as Afrikaners en daai kollektiewe Afrikaner. En outomaties het my kinders as Afrikaners grootgemaak. En toe ek na my eie gesin kyk, na my, kom ons noem dit nou maar ontwaking, toe besef ek, Jesus, ek het hierdie twee Afrikanertjies grootgemaak. Hoe gaan ek hulle nou laat verstaan? Dit was eintlik nie reg nie. En ek het maar op my manier sulke klein pyltjies begin skiet en so. En dit was vir my opvallend dat my jongste een, hy het redelik maklik daai identiteit switch gemaak. Die oudste ene, hy sukkel nog. Hy staan in die hek. Hy is nog nie seker nie. En ek moet regtig sê, dit gaan nie aan my werklik saak maak wat ek kan toe hy gaan nie, want dis 'n innerlike ding en 'n ou moet empatie daarvoor hê en jy moet dit met deernis hanteer. Maar my twee kinders het vir my 'n baie beter insig gegee aan die wroeging in die jeug. En as ons nou breër gaan weg van my af en so en die begin kyk, dan sien jy dat daar is ontwaking van boerjeug, maar daar is ook baie innerlike striweling. En dan wat nou aan die gang is, is daar's nou van daai jonges wat nou in daardie, kom ons noem dit, renaissance ding betrokke is. En hulle is so gefrustreerd dat hulle nou kap links en regs. Jy weet, toe ek klein was, was daar altyd die grappie gewees van die kind wat in die sonnaarskool gesê het, as die lewe storm, moet jy woedend om jou slaan. En dit is ook gebaseer op baie ding van as die lewe storme, woedend om jou slaan. Hy het gesê, as die lewe storm, moet jy woedend om jou slaan. En dit is wat ons nou sien. Hier is 'n klomp ouens wat woedend om hulle slaan word. Ons moet daardie slaanery met ons gestop kry, op 'n manier. Ek weet nog nie hoe gaan hou dit doen nie. Ek is baie gefokus om die jeug net te laat verstaan. Jy moet daai innerlike boer in jou vrylaat hoor en hom laat uitkom en trots wees daarop dat jy 'n boer is. As ek kyk nou wat in die georganiseerde Afrikaner geleedere aangaan, dan merk ek in sekere opsigte, merk ek amper paniek. As jy nou kyk na daai fiasco by die Voortrekker Monument van daai Afrikaner verdrag, eers laik in die hoë geletterdes en geleerdes is nou agter daai ding en so. Maar as jy mooi gaan kyk na daai verdrag, dan is dit eintlik maar net 'n gat kruip by die ANC verdrag. Dit is al wat jy dit moet noem. En ek skaars sommer almal wat die dam ding geteken het ondersteun onder daai verhandel van gatkruipers. Dis jammer. Dis hoe ek al oorvoel. Nou moet julle verstaan, jy weet, daar is hooggeleerdes en hooggeletterdes wat my kan opdonder van 'n kant af en so in hulle uitsprake en so. Ek worry nie daaroor nie. Ek gaan nie met hulle probeer kompeteer of something nie. En hulle het nou hulle lettertjies agter hulle name en so wat hulle nou in hulle minds die reg gee en die status gee om aan te dring dat hulle is korrek. Ek is jammer, ek papiere impres my nie.
My oupa het my mos geleer, woorde wek, maar voorbeelde strek. So, dis waar ons staan. Maar ek het vanoggend vir 'n goeie vriend van my gesê, ek het tot die konklusie gekom dat die ding wat die Afrikaner die meeste vrees, is die boer. En hulle besef dat as die boer opstaan en saamstaan, is hulle moer toe. Hulle weet dit. Hulle weet dit. Hulle is nie 'n match nie. Maar omdat die boer geneties 'n eenvoudige mens is, kry die Afrikaners dit reg om die boer te intimideer. Wil julle met na hierdie prentjie kyk? Nou, jy moet verstaan, ek gebruik AI om vir my hierdie prentjies te maak en so, en AI, ou sukkel om AI regtig op die regte plek te kry, so dis nie 100% akkuraat nie, maar die algemene idee is goed en ek moet maar gebruik wat ek het. Daar is nou 'n tipiese, kom ons noem dit, 'n tipiese boerhuisie. Daar op sy eie in 'n vallei, waar daai boer sy lewe uittimmer met sy gesin. Dis sy huisie. En rondom daardie huisie gaan jy dinge sien soos die kinders wat besig is om tomaties te oes. Die kinders wat help om die aardappels uit die grond uit te kry. Jy gaan daai boer se seentjie daar op die rivier sien of dogtertjie of kind op die rivier sien of op die dam sien besig om vis te vang. Dit gaan jy sien. Die boervrou in die groentetuin. Dit is die ding wat daar aan die gang is. Dit is hoe hulle oorleef en hoe hulle oorleef het oor baie jare. Dit is hulle kultuur. Eenvoudig, maar gelukkig. En as die ma kos maak, dan doen sy dit met dankbaarheid teenoor die Skepper, sodat wat voorsien het dat daar voedsel op die tafel kan wees. Die pa wat daar langs die rivier sit en die vis skoonmaak wat hy gevang het, wat hulle vanaand gaan eet. En dan kom hulle binne in daardie eenvoudige huis saam om daai etenstafel. En dit is waar hulle dit geniet wat uit die Vader se hand gekom het na hulle toe. Hulle gee altyd die erkenning aan God vir dit wat op die tafel is, sonder om aanspraak te maak op wat hulle moes doen en die effort wat hulle moes insit om daardie goed op die tafel te kry. Nee, dis nie belangrik nie. Wat vir hulle belangrik is, is om erkenning te gee teenoor God vir die gawe wat vir hulle gegee is. Dit is 'n boer en dan na die ete sien jy dit. Hulle sit saam by die tafel en hulle lees en bid en sê dankie vir die dag. Nou ja, dan kyk ons na die ander kant van die skaal. Weereens, onthou dis nou maar AI wat die ding geteken het. Daar is die Afrikaner se huis. Kyk hoe pragtige plek is dit. Dit is soos dit is. En dan binne in daardie huis lyk dit prag en praal. En dink terug aan die eenvoud van daardie boerehuisie. Maar hierdie is die realiteit. En dan so kom hulle by die tafel by een. Net die beste. My vraag is, is God daar? Ek weet nie. Maar oor die algemeen is dit ook nie eintlik vir hulle belangrik nie hoor. Want die Afrikaner is 100% gefokus op die geleenthede. Met geleenthede, geleenthede, geleenthede. En omdat die boer as 'n eenvoudige mens, 'n eenvoudige leefstyl geniet en waardeer en God dank vir wat hy het, kyk die Afrikaner op die algemeen op hom neer en beskou hom as dom. En die Afrikaner sien homself as die elite. Nou ja, die Bybel sê vir ons maar, hoogmoed kom tot 'n val hoor. Maar ongelukkig was daardie kultuurmoordkampanje so suksesvol gewees dat ons jeug van vandag heimelik strewe hulle na hierdie huis, hulle droom van hierdie huis en hulle vergeet heeltemal van waar kom hulle eintlik vandaan.
daar die huisie langs die stroom. Nou, jy weet, die ou kan daar oor lichtelik wees en jy kan daar oor laag of whatever. Maar, kyk na hierdie prentjie van hierdie vrou wat hierdie osse lei. Hierdie jong vrou, hier is een dochter dalk. Nou, weer een keer sê ek my jylle maar die AI verskoon, die AI verstaan nie van rooi Afrikaner osse nie, hoor. Dit is die beste wat ek uit hulle uit kon kry. En, maar jylle kry die idee. So die groot onderskeid vir my, tussen die boer en die Afrikaner, is die boer is 'n beginselsmens. Die Afrikaner is 'n geleentheidsmens. Nou, as ons terug gaan kyk in die geskiedenis, dan sal jylle verstaan dat dit was die boereoorlog, nie die Afrikaneroorlog nie, dit was die boereoorlog. Daar is nou Afrikaners, wat hy ding probeer skaak en dit die Anglo-Afrikaneroorlog noem. My boodskap aan die ouds wat dit traai, fok jylle, dit is nie wat dit is nie. Die geskiedenisboeke deur die wêreld en gelukkig, die internasionale wêreld, praat van die Anglo-Boeroorlog. As jy gaan kyk na wat het in die land gebeur, dan was daar boerenrepublieke. Daar was nooit die Afrikaner republiek. Hoekom nie? Ek het dit al genoem. Want die Afrikaners, hulle het nie een probleem om een dienaar van die imperial highness te wees nie. Net so lang hulle kan geld maak, is hulle happy en hulle kan function. Het is die boer wat hier binnen in sy binneste hy ongelooflike stryd en strewe na onafhanklikheid het. Dis daar die boer wat nie onder regeringsstelsels wil wees nie. Die Afrikaners sluit makkelijk daar aan. Ach, maar kyk nou wat gaan met hierdie fucking GNU aan. Precies, daar sien jy dit uitspeel voor jou oë vandag in 2024. Dis daar duidelik vir die jeug, hulle kan dit sien. Kyk hoe lekker glip daar die Afrikaners in hierdie structure in. En nou moet jy baie mooi verstaan hoor. Die DA is vrot van Afrikaners. Moet nie denk alle Afrikaners is in die Vryheidsfront nie. Moet nie dit denk nie, dan maak jy een groot fout. Waar is die boere? Hulle is nergens daar nie. Hulle het nie verteenwoordiging daar nie. Daar was niemand wat vir hulle omgee nie. Dis hoekom dit so belangrik is, dat ons die boer jeug moet hervoorstel aan sy ware kultuur. Nou, een groot nadeel van hierdie kampanje wat teen die boerkultuur gedryf is, is onwillekeurig. Ek weet nie of het onwillekeurig, ek dink het was wel mooi beplan en uitgewerk hoor. Hier een klomp verbastering plaasgevind. Boermeisies het met Afrikaner seuns getrou, en Afrikaner meisies het met boer seuns getrou, en dit is een hele die mekaar spul. En daar was hierdie groot baster populatie. Maar soos wat ek dit self ervaar het, is die oomblik as daar die boer in jou sy handjie hier oor die rand van die kus kry en homself oplig en begin kyk, boere, geloof in my, daai innerlike boer, hy laat hom nie vastdruk nie hoor. As jy hom probeer vastkeer en in 'n boks hou, gaan jy opeindig as 'n mens wat nooit gelukkig kan wees nie. Jy gaan nooit lewensgeluk hê nie, want jy is die hele tyd in hierdie inner stryd. So my boodskap aan julle jonges vandag, as jy die innerlike boer in jou voel roer, vergeet die akademiese goede, vergeet die akademiese beskrywings en onderskeidlyne en daai goed, en manipulasies, vergeet daai goed. Luister na daai boer in jou, en as daai stemmiekie suiwer met jou praat, gee erkenning aan daai stemmiekie, en staan dan dapper op, en sê, ek is 'n boer, en ek is trots daarop, om 'n boer te wees. My voorsate was by Vegkop, my voorsate was by Bloedrivier. My voorsate se vrouens het kaalvoet oor die Drakensberge getrek om onder die Engelse uit te kom. Dis wat jy is. Dis in jou genetika. Moenie verder saamspeel
met hierdie oefelblindery nie. Dit gaan moeilik wees vir jou, want die boer se grootste probleem in 2024 is dat basically al die sosiale bewegings, julle weet, ek noem hulle bendes, die meeste van hierdie bendes is opgetrek en opgestel en ontwerp en word bestuur deur Afrikaners. Ek sê nie al die bendelede is Afrikaners nie, maar die bestuur is Afrikaners. En ons boere sal moet besef as ons nie al ons geite nou in die kas pak en los vir later nie en saam staan, hande vat, laar trek, gaan ons uitgewis raak. Satan het een mission, verwoes die boer. Hoekom? Ek het dit al vir julle in my briekmerke gesê, want die boer is God se vegters en hy weet dit. Dis hoekom hy so erg op ons is. So, kyk na hierdie twee foto's weer. Eerste, kyk na hierdie boergesin en dan probeer jy dink aan die geluk en vreugde in daardie eenvoudige kombuis. En dan kyk jy na hierdie Afrikaners en dan probeer jy net mooi verstaan. Hulle grootste vrees is om daai goed te verloor wat daar om hulle is. En hulle sal, in Engels sê hulle, they'll make a deal with the devil to retain it. Moenie dit vergeet nie. Nou, ek gaan nou nie baie verder oor hierdie praat nie, vir die simpel eenvoudige rede, dat ek wil net graag hê, dat die jeug, die jong mense, moet verstaan, as jy daai innerlike boer in jou onderdruk, gaan jy nooit lewensvreugde hê nie. Maar jy moet ook baie bewus wees daarvan. As jy daardie innerlike boer vrylaat, moet jy onthou, dit gaan toewyding en opoffering van jou neem. Maar ek sê vir jou, jong boer, moenie vergeet nie, jou kinders is die toekoms en jy is dit aan hulle verskuldig. Ek het voorheen al vir julle genoem, julle moet baie mooi gaan kyk oor hierdie grondeise kakspil en vir jouself vra, hoekom was die datum, die afkapdatum 1913 en nie 1900 nie? Julle moet mooi gaan kyk en gaan soek vir die antwoord. Ek weet wat is die antwoord, maar ek gaan nie vir julle gee nie, want julle moet self gaan soek en vir jouself kry, dat jy kan duidelik verstaan hoe groot en hoe georganiseerd is die aanslag op die boer. En julle moet mooi rondkyk, dwars oor die westerse wêreld begin die boere opstaan. Nie die landbouers, uitsluitend landbouers nie. Want moenie my verkeerd verstaan, hier in Suid-Afrika, hier is 'n moerse klomp Afrikaners wat ook boer. En die jong boere verstaan dit baie goed, want die aanslag en die druk op hulle is gewelddadig. Maar ek is vas oortuig dat as die boer jongspan net die guts kan by mekaar kry en daardie innerlike boer wat uitkom. Hoor jy boys, en ek gaan nou weer vir julle sê, dis ons jong boer vrouens en meisies, julle kan 'n verskriklike groot rol speel daarin. Want laat dit nou maar nie misgekyk word nie. 'N Vrou kan haar man se denke beïnvloed. Dit is soos dit is. En ek sê weer, vir die jong, vir die jeug boere, staan op, en al is dit in die middel van die gesprek in 'n by 'n braaivuur, al doen nie het uit die bloute uit. Sê net, hoorie boys, ek wil net vir julle iets sê. Ek is 'n boer en ek is nie gemaklik tussen Afrikaners nie. Sê bietjie vir my, wat is julle? En as daai ding gesê is, moet jy verstaan hoor. Daar's verpligtinge op jou as boer. Daai roekelose suipery.
dit is nie boer nie, wat. Dit is nie. Daai roekelose rondspykery vir die meisies, dis nie boer nie. Hoekom sê ek dit vir jou? Want primêr is die boer se hand in die hand van God. Dit is soos dit is. En jy, boer, as die tempel van God, moet verstaan, jy kan nie die tempel van God looi met brandas nie, hoor. Al was jy jouself blaf en sê jy maak die vloere skoon met daai brandas. Jy kan nie, want dit is onversoenbaar daai. Daai tempel van God moet met respek hanteer word. En vir die boer meisies, jy kan nie daai tempel vir 'n hoerhuis gebruik nie, hoor. Ek worry nie hoe jy dit verduidelik en hoe lekker dit is nie, hoor. Daai kite gaan nie vlieg nie. Moenie vergeet nie. Die woord sê vir ons, jy is die tempel van God. En die kardinale ding van die boer is sy onwrikbare geloof en vertroue op God. Ek gaan vir julle hierdie net ten slotte gee iets om oor te dink. Wêreldwyd word daar groot stories gepraat oor wat by Bloedrivier gebeur het. En ons almal weet dit en ek gaan dit nie herhaal nie. Maar ek wil julle moet mooi na dink. Rofweg by Bloedrivier was daar een boer vir elke 40 Zulus. 1 teen 40. Hou dit in gedagte. Dit was die verhouding. En dis 'n moerse oormag as jy objektief daaroor kyk. Maar dan kom ons draai die oorlosie net so eentjie terug. Kyk wat het by Vegkop gebeur. Gaan lees maar op oor Vegkop as jy nie weet nie. Maar by Vegkop was die verhouding 1 boer teenoor 100 matabelies. Dit is 'n morse oormag. Maar dan dink jy bietjie terug, maar wat sê in die Bybel? Dawid, 1 skaapwagtertjie het opgestaan en vir Goliat gevys. Julle weet wat was die uiteinde van dit. So, ek het dit al baie gesê, dwars deur die geskiedenis, oor die tye, het die boer het nog nooit staat gemaak op nommers nie. Ek kan vir julle baie stories vertel van hoe klein boerkommandos groot groepe Britte plat getrek het, hoor. Insidente waar daai boerekommando 20 mense is en elkeen het net 5 patrone. Dis al wat hulle het. 5 patrone. En dan bars die kak los teen 'n Engelse groep van honderde. En binne 'n halfuur hardloop baie Engelse oor hierdie Afrika vlaktes dat jy net sien stof trek en helme sien vlieg en klere word afgegooi en hulle maak gat skoon. En dan is die boere uit ammunisie. Maar dan lê daar 100 dooie Engelse. Daai 20 boere het elke koe laat tel. Want dis al wat hulle gehad. Moenie dit vergeet nie. Nou ja, gee my maar 'n like en 'n subscribe en share die ding. Dis belangrik dat julle share, want dis hoe ons die boodskap uitkry. Die algoritmes by YouTube hou nie van my boodskappe nie. Dit is baie duidelik. En op Twitter dieselfde. Op Facebook dieselfde. Die manier wat dit uitkom is julle met dit uit share die goed. Ja, natuurlik die likes is belangrik, maar eerlikheid, ek kyk baie keer en sien ek aan 'n video 5000 views. En ons almal so 800-900 likes en wonder ek by myself net, ou wat nou sit en na die video kyk. Hy kyk die video, maar ek weet nie of hy te lui is of wat nie, hy wil nie die like button druk nie. Dan vra ek myself, wat is die ou nou? Is hy regtig follower van die kanaal of is hy maar net 'n roofkyker? Dink oor hierdie dinge, boys. Julle wat na die goed kyk wat YouTube produseerders vir julle voorsit. Julle moet probeer dink aan die effort wat ingesit word om die goed te doen. En die minste wat jy kan doen is om erkenning te gee vir dit. Druk maar 'n like en subscribe. Dit kos jou niks, maar jy maak 'n verskil aan die trefkrag van die kanaal as jy daai goed doen, hoor. En dit is belangrik dat die ouens daarom ietsie kry en sien dat sy effort word waardeer.
Ek praat nie van myself alleen nou nie. Dit is net so. Maar op die einde van die dag, as 'n mens objektief na die goed gaan kyk, as jy kyk wat briekmerke doen, en jy vergelyk het met die groot populêre Afrikaanse kanale en so, dan moet jy hulle besef, dat briekmerke is eintlik maar 'n lone ranger. Want ek praat oor die goed en ek noem die dinge en ek kry sprekers op by wat ander wat die meer formele netjies geborgde programme, hulle sal dit nooit doen nie. Want hulle is te bang. Hulle verloor borge of hulle is 100% onder beheer van XXX. And that's the story. Nou, ek behoort aan geen bende nie en ek het geen assosiasie met enige kliks nie. Ek is net daardie ou, eintlik maar soos daai wagter op die muur wat sit en kyk en sien. En ek praat oor die goed wat ek sien. Maar dis nou genoeg. Lekker dag vir julle. En ja, as jy die boer in jou hart oor roep, of selfs net fluister, luister en laat hom vry. En wees trots om te sê, ek is 'n boer. Dankie.